beteken dit om 'n disipel van Jesus te wees. Ons wil 'n bietjie daarby stil staan en kyk na Jesus se lewe, kyk na sy volgelinge, kyk na wat die Bybel ons leer wat eintlik ook genoem word volgelinge van Jesus. Dit is nou as jy 'n keuse gemaak het om agter Jesus aan te kom. Baie dankie vir elkeen wat vir ons kontak en wat vir ons ook sorg hiersou in die bediening en luister na die Here se stem en ons boodskappe gee en ook finansiële ondersteun. Ons dank die Here vir elke een van julle wat ook saam bid. Ons het 'n gebedsspan en stuur gerus jou gebedsversoeke ook na 079 195 1586. As daar 'n boek oor geestelike groei of die Heilige Gees en sy werking is, bestel hom gerus ook by hierdie nommer. As jy uh ons op sosiale media wil volg, kyk na Dirkie van ons spybedieninge, kyk na Facebook, kyk gerus op Twitter en uh op YouTube is al hierdie boodskappe beskikbaar, ook op Instagram. So mag die Here regtig ook in hierdie oomblikke vir ons ontmoet terwyl ons hier alleen by Hom afgesonder is en alles wat ons aandag nou aftrek verlos en net wil fokus om te sê Here, maak my 'n dissippel van U. Here Jesus, ek wil u volgeling wees. Wat beteken dit? Wat weet jy? Dit het op 'n stadium, weet dit beteken dat dan is 'n mens aanvaar in die algemeene kringe. Want jy moet 'n kerkmens wees. Jy moet 'n gelowige wees. Want jy moet dit op jou CV kan skryf. Anders kry jy nie 'n werk nie. So dit het baie verander in ons tyd, né? Ehm um, mense het gesê jy moet kerk toe gaan. Om 'n volgeling te wees beteken jy moet kerk toe gaan en jy moet bydraag gee vir die werk van die Here. Ja, jy moet daarom iemand wees wat godsdiens in jou lewe het. Baie van hierdie goed het verander. Nou in hierdie grendeltyd met COVID-19 jaar terug skielik 'n nuwe lewenswyse ontwikkel. 'n Lewenswyse waarin ons nie meer kerk toe gaan nie. Niemand weet of ons kerk eers bywoon oor die internet nie. Niemand weet of ons geestelik besig is om te groei of ons regtig besig is om die Here te dien en die Here te gehoorsaam. Wat beteken dit om 'n volgeling van Jesus te wees? Mense het agter Jesus aangestroom totdat hy op staan en hom omgedraai en gesê het, "Wil julle regtig my volgelingene wees?" Jesus wil nie goedkoop volgelinge hê nie. Jesus van die eer ਉਸ met sommer maar net om aanvaarbare te wees in sekere kringe of om saam te kan praat. Daarom is ons sogenaamd gelowige volgelinge van Jesus. Maar as ons dit regtig in die praktyk. Wat sê Jesus? Op 'n stadium draai hy om na 'n skare mense wat hom volg en hy sê vir hulle: "Waarom volg julle my? Wil julle regtig nog agter my aankom?" Hy draai om en hy sê vir hulle: "Julle moenie my, my op 'n goedkoop wyse volg nie want wat het gebeur? Hulle het gesien hy doen wonderwerke. Hulle het gesien Jesus maak mense gesond. Daaroor stroom hulle en is hulle saam in die groep. Hulle wil sien as daar weer 'n vermeerdering van die brode is. Hulle wil by wees as daar 'n duivels uitgedryf word. Ja, dit is blote volgelinge sonder ernstige toewyding en mense wat maar net ter wille van saam praat, saam loop. En dan sê Jesus vir hulle: "Nee. Jy kan nie so goedkoop, maar net agter my aanvolg. Jy wil nie teruggaan nie. Wil jy nie weggaan van my nie? Draai liewerste om. sien jy hulle kans om my te volg. Beter is volg my. Word my disippel. Word my volgeling." En dan sien ons dat beter is iets af aan verstaan. Hulle se broer Andreas, hulle los hulle skuiete met die nette, met die hele visvangbedryf, los hulle net daar en ag keer dit oor in ander hande wat hulle moet aangaan. Maar ek volg nou vir Jesus. En dis die verhaal van Petrus, nê, wat agter Jesus aangestap het en bereid was om alles te los en dit wees by Jesus en agter hom aan te kom. Salu met Lefi, Matteus, ons sien Jesus kom na nou hom toe daar by die tolhek, vra vir hom: "Volg my." Word my volgeling. En dan los hy sy geldmaak bedryf en al sy besigheid en Lefi draai weg en hy volg vir Jesus. Dit is die verhaal van elkeen van daai disippels wat agter Jesus al gevolg het. Dit was wat dit beteken het om die koste te bereken en alles te los. Dit's so, alsimbe baie keer goedkoop volgeling het want die oomblik wat daar iets van ons gevra word wat ons so bietjie ongemaklik maak of wat bietjie opoffering vra of wat iets kos dan sê ons nee uh, ek gaan nie nou verder volg nie dan is ons maar net weer gewone lidmate wat sê ek woon die kerk by en ek sal my bydraag gee as iemand dit kom vra ehm uh, en ek uh, is iemand wat godsdienstig is Ah nou die kerk al begin om nuwe dinge te doen. Om te sê as jy in die kerk behoort, moet jy in 'n klein groep inskakel wat weekliksaam kom. Dan sê baie mense, "Ja, maar dit is te veel gevra, dit's bietjie moeilik vir my hier in hierdie te kort en daar te lank. Getuig, ek is nie heeltemal daai tipe nie. Ek sal Jesus volg en ek is 'n volgeling van Jesus, maar moenie van my nou verwag dat ek moet mense moet praat oor die Here nie. Ek is nie eintlik Ek is nie eintlik baie maklik met woorde en ek sukkel bietjie om maklik met vreemde mense te praat of met mense wat ek goed ken. Ek lees uh, spesifiek in Johannes. In Johannes 6:67 is daar 'n mooi insident waar ons iets leer van wat dit beteken om 'n volgeling van Jesus te wees. Ons weer die disippels en Petrus byvoorbeeld het alles gelos en agter Jesus aangekom. Maar baie geleenthede draai Jesus om na die skare en die menigte wat sommer goedkoop volgelinge is en hy sê vir hulle Wil julle nie me omdraai nie? Wil julle nie weggaan nie? En dan staan daar in vers 67 Johannes 6. Toe vra Jesus vir die 12, sy 12 disippels. Wil julle nie ook weggaan nie? Simon Petrus het vir hom vir Jesus geantwoord: Here, na wie toe sal ons gaan? hy het die woorde wat die ewige lewe gee en ons glo vas en ons weet dat u die heilige van God is. Dit is wat dit beteken om rarig te sê staan ek by my keuse. Here u praat met my. U kom toets my weer. Vir Petrus was daar meer as een sulke geleenthede want sien as jy 'n volgeling van Jesus word Dan beteken nie jy kan net die eerste ronde gaan jy sê ja en nou sê jy nou is ek 'n volgeling van Jesus nie want hy gaan weer en weer kom en daar gaan situasies kom wat jou gaan toets sien jy kans om regtig agter Jesus aan te volg Dit was maklik op 'n stadium vir Petrus om te sê ja Here ek sal u volg waar u wil gaan sal ek kom Die ander sal miskien as daar moeilike tye kom u los maar ek sal by u staan Die harde en dun. Jesus, U weet, ek bedoel dat ek wil U volg en ek is bereid om alles op te offer ter wille daarvan. En toe, toe gebeur dit dat hulle vir Jesus kom gevange neem. En skielik besef Petrus nou, ek groot mond het gesê ek sal by Jesus staan, ek moet nou veg vir hom. En hy gryp 'n swaard en hy kapp hier na die naaste auto en gelukkig koes Malguis en sy oor is net af. Maar dis 'n insident. Hier is 'n probleem. Hier is geweld. Hier is weerstand gebied en Jesus besef dis nie waarvoor hy gekom het om te veg en bloede laat vloei nie. En daarom doen hy 'n wonderwerk en hy genees hierdie man se oor en hy malgese oor word gesond. Petrus egter is nou in die donkerte. Nou is hy 'n volgeling in die geheim. Toe hulle Jesus gevang in die Jebli daar en kan eers by die poort gestaan en gekyk waar is Jesus. Toe daar van die mense na hom toe kom en van vra: "Mas, jy nie een van die volgelinge nie." Sê: "Nee, nee, nee, hy's nie een hy van daai volgelinge van Jesus nie." Later aan, hy ingegaan en daar by die vuur gaan staan. Hy wil sien waar is Jesus. Hy het gesê hy sal hom volg deur dik en dun. En nou is hier moeilikheid. Wat doen hy? Hy sê vir 'n tweede en vir 'n derde maal, nee, ek is nie 'n volgeling van Jesus nie. Hy verloon vir Jesus 3 maal. Want sien, hy weet. Hulle gaan hom herken as een van Jesus se volgelinge en nog die ou wat met sy swaard uitgeruk en gekap het na hulle en wou veg. Daarom is Petrus nou in 'n ander situasie. Hier sien daar kom tye dat dit nie so maklik is om Jesus te volg nie. Wat daar teekant en kom wat daar risiko's is, wat daar opoffering kom, wat daar 'n probleem kan wees dat ek self ook soos Jesus vervolg word. Ons sien dat hierdie insident het gelei na 'n keer waar Jesus weer aan Petrus verskyn het. Verom gevra het Petrus, "Ek sien jy is hier by die jy is hier by die viswaters weer terug. Ek sien jy vang weer vis. Het jy jou ruiping gelos het jy besluit om nie meer my volgeling te wees nie kan ek vir jou vra Petrus het jy my lief 'n tweede maal vra Jesus hom het jy my lief het jy my regtig lief Petrus sal jy my volg regtig deur dik en dit en dan sien ons hoe Petrus op hy huil en toe dat hy besef ja Here u weet ek het u lief met elke verklaring van Petrus dat hy bly by sy keuse, dat hy Jesus sal volg en sy disipel sal bly, het Jesus van hom 'n opdrag gegee. Petrus, jy moet weet, as jy my disipel is, dan gaan jy my moet volg. Deur dik en dun. Ook deur moeilike omstandighede en dan gaan jy doen wat ek hier op aarde gedoen het. Mense vertel van die vergifnis van sonde. Mense help om met God reg te maak. Pietrus, dit is wat dit beteken om my te volg. Ek gaan weg. Jy gaan agterbly. Dan moet jy my werk doen en jy moet ander leer om dit ook te doen. Dis wat 'n disipel beteken. Nou ek jou leermeester nie meer by jou nie, nou gaan jy 'n leermeester vir ander word dat jy vir hulle kan leer. Hy nou dink as jy ja, aan hom, nou het Petrus geleer hy moet Jesus volg en daar kom tye dat die versoeking weer daar is om terug te gaan vis waters toe en hy weer begin visvang het niks gekry het nie hele nag gesukkel het totdat hierdie man wat Jesus was na nou hom gekom het sê gooi die net aan die ander kant in en daar kry hy 153 visse En toe weet hy, hier is 'n wonderwerk. Ek sal nooit 'n visser van mense wees met my eie krag nie, maar as Jesus my roep en Jesus my opdrag gee, dan sal ek 'n visser wees, ook nie net van visse hier nie, maar van mense. Dit wil jy kan terug na my ou werk, my ou situasie en jy gaan vang weer vis en jy maak geld. Nee, hele nag gespook niks gekry nie. As die Here se hand nie oor jou is en sy seën oor jou is nie, Petrus, as jy nie is in die middel van God se wil nie, gaan jy speuk en spartel nacht, die hele nag deur en jy gaan niks vang nie. Want dan sê die Here een woord en dan sal 153 vis in die net. Wat 'n wonder is dit nie om 'n volgeling van Jesus binne God se wil, binne God se plan te wees? Dis ook die Here se plan vir elkeen van ons. Natuurlik is dit nie die einde daarvan nie. Ons lees later weer van Petrus. Ons lees daar was 'n geleentheid geweest dat Jesus is hemel toe, Petrus is op aarde. Hy werk vir God, hy is 'n getuie oralster. Hy preek en hy lei mense na die Here toe. Hy is 'n goeie volgeling van Jesus. Maar toe kom Jesus met 'n volgende droom. Hy sien 'n visioen. Hy kry 'n duidelike beeld van 'n groot laken met rein en onrein diere en die Here sê vir hom: Petrus, slag en eet. Nou hierdie was nou dadelik het vir Petrus laat besef: Ek kan mos nie onrein diere slag en eet nie. Ehm, um, maar as die Here dit sê, dan moet ek dit doen. Maar Here, my tradisie, my grootword, en my manier van wat ek gewoond is, sê nee, dit stryd my teen die bors ek kan nie slag en eet nie. Wat is beter as 'n antwoord? Nee, Here. Hy sê nee, Here. Nou jy kan ons nou nie vir God Here noem, vir Jesus jou Here noem en jy doen nie wat hy sê nie. Dan is hy mos nie regtig jou Here nie. Kom ek lees vir jou 'n bietjie wat staan daar, hierdie hele insident in Handelinge 10. Handelinge 10 vers 14. Dis nou die geleentheid waar hy hierdie heel gesien het en waar hy die opdrag gekry het om te slag en te eet en nie meer te diskrimineer teen rein en onrein diere nie. Maar Petrus sê vers 14: Nooit nie, Here. Ek het nog nooit iets geëet wat onheilig of onrein is nie. Nou hierdie simboliese betekenis van die rein en onrein diere wys eintlik na die uitbeweeg na die onrein nasies sus wat die Jode gedink het, hulle alleen is rein, die ander is onrein. Nou kom ek lees vir jou wat staan uh dan net in vers 28. Handelinge 10 vers 28 is nou Petrus wat aan die woord is. Hy sê vir hulle: "Julle moet weet dat 'n Jood nie met iemand van 'n ander volk mag omgaan of by hom in die huis mag kom nie." Maar God het vir my gewys dat ek geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie. sien hier kom 'n volgende eis vir dissipelskap. Dit kos 'n prys. Ek is nie gewoond om met die Italianers te meng nie, met die nu nu Jode, met die Grieke, met die ander volkere. Ek het dit nie so groot geword nie. Dis vir my nie Here, ek is nie bekommerd dat hulle eers gered sal word nie. En die Here kom werk in sy hart en sê: "Maar weet jy, my liefde is van Judéa, Samaria tot aan die uiteindes van die aarde." Gaan Here en verkondig die evangelie aan al die nasies. En hierdie deurbraak was 'n stap van gehoorsaamheid in Petrus se lewe wat hy nooit vroeër gedoen het en gewoond was aan nie. Maar wat hy gesê het: "Here, ek sal U volg." Ek sal doen wat u sê, ek sal u gehoorsaam en hy het dit gedoen. Ons sien op die ouend word eh uh, Cornelius en sy hele huisgesin en almal wat daar saam is, sy slawe en sy werkers, hulle word almal gered. Hulle word almal daar aan die Here verbind, gedoop en spreek in tale en het iets niets gekom. Die Heilige Gees het oor hulle gekom en hulle is net soos die Jode wat tot bekering gekom het, nou Christene en volgelinge van Jesus. Dit kos iets. Jesus het gesê, "Goedkoop volgelinge. Nee, dankie. Draai maar liewers te on. Dit kos 'n prys." Sal ek vir jou verduidelik wat het gebeur toe Jesus baie geleentheid met mense gepraat het en omgedraai het en gesê het, "Maar jy weet, 'n mens kan nie sommer 'n huis begin bou nie. Jy moet eers mooi gaan bereken het ek geld, genoeg stene en sement en alles te koop wat nodig is. Anders te bou ek halfpad en dan is my geld op en dan kan ek nie verder gaan nie." Sou maak jy seker of jy regtig bereid is om hierdie pad saam met Jesus te stap en uit? En daarom vra hy vir die mense. Wie wie se belangrikste in jou lewe? Is jy bereid om my te volg? Is ek vir jou belangriker as enige iemand? Is daar enige iets wat belangriker is ek is? Is daar iets vir jou terughou? Ja Here, ek sal U volg, maar Kom ek lees net vir jou hoe Jesus dit self verduidelik het in Lukas 14. In Lukas 14 staan in vers 25 'n groot menigte het saam met Jesus gereis. Hy draai toe om en hy sê vir hulle: "As iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees nie, tensy hy afstand doen van sy eie vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters ja selfs van sy eie lewe iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie kan nie my disipel wees nie hy sê verder in vers 33 ook so kan niemand van julle my disipel wees as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen nie. Nou mense verstaan dit baie keer nie mooi nie dan dink hulle dit beteken nou ek kan maar liefdeloos in uh, wees teenoor my uh, ouers en kinders en um, ek uh, moet alles verkoop en wat Jesus eintlik sê wat is jou prioriteit wat is vir jou die belangrikste jy wil my volg want dan gaan tye kom dat jy moet kies of jy nou liefers by jou huis wil wees en of jy my wil volg Of jy op hierdie uitreik wil saam met my gaan en of jy liewerste nou by man, vrou, kind wie wil wees. Daar kom jy van opoffering waar die Here ons toets en sê is ek regtig die belangrikste vir jou? Het jy my liever as jou man, jou vrou, jou kinders, jou vriende, jou familie, jou broers, jou susters. Dit gaan oor prioriteite. Dat daar tye kom dat 'n mens Hierdie ouers en familie wat jy so liefhet, moet sê ek moet nou doen wat die Here sê. Ek sal jul altyd liefhê en ek kom terug en ek gaan jul nog meer liefhê. Maar as ek moet kies dan kies ek om te doen wat die Here sê. Hy sê ook jou self. Hy sê as jy my wil volg, moet jy my vir die Here liewer hê as vir jouself. As jy nie jou eie kruis dra, jou eie kruis. Kruis was vir hulle in daai tyd duidelik die teken die galghout. Dit was die teken van die dood. So hy sê jy moet kies om te sterf in jouself. Jy en jou self, jou eie begeertes, jou eie wil, jou eie planne moet nie die prioriteit wees nie. Jy moet sê Here, wat sê u? Wat sê u moet ek doen? En wat u sê alles ek nie lus daarvoor en al Dit sit vir my vriende en alles is 'n moeilike stap. Here ek sal u volg. Ek is u volgeling. Deur dik en dun. Deur maklike situasies en in moeilike situasies. Here, ek het u lief bo myself. Bo ander verhoudinge. En interessant dat hy ook sê Jesus sê, "Want wie jy, jy my lief nie, as jy my nie meer liefhet as al jou besittings nie, kan jy nie my disipel wees." Nie. Wil jy Jesus se disipel wees? Dan moet hy belangriker wees as geld en aardse besittings en goed. Wil jy my disipel wees? Dan gaan dit 'n prys kos. Jesus het ook hierdie verhaal vertel verder in hoofstuk 14, Lukas 14. Lees ons spesifiek van wat die prys kos en dat hy sê, "Hier's mense met verskonings." Kom ek lees vir jou uit Lukas 14. Lucas 14 is 'n voorbeeld van hoe mense vir Jesus verskoning gemaak het om hom nie te volg nie. Lucas 14 vers 16. Daar was 'n man wat 'n groot maaltyd gegee het en baie mense uitgenooi het. Toe die maaltyd gereed was, stuur hy sy slaaf om vir die genooïdes te sê: "Kom. Die maaltyd staan klaar." Maar hulle begin Almal die een na die ander verskoning maak. Die eerste sê vir hom: "Ek het 'n stuk grond gekoop en dit is noodsaaklik dat ek uitgaan om daarna te kyk. Ek vra jy verskoon my asseblief." 'n Ander een sê: "Ek het vyf paar osse gekoop en ek gaan hulle probeer. Ek vra jy verskoon my asseblief." Nog 'n ander een sê: Ek is pas getroud. Daarom kan ek nie kom nie. Wat is jou verskoning? Wat sal jy vir die Here sê? Ja Here, ek sal, ek sal kom na die maaltyd, maar uh, ek wil net eers dit doen en ek wil net eers dat doen en jy weet nou hoe belangrik is hierdie ding nou vir my. Ek kan nie dit nou los nie en ek wil nie nou dat doen nie. Wat se verskonings het jy? Wat wat is jy regtig in jou hart oortuig jy wil nie die Here volg. Wil jy jou hand aan die ploeg sla? En vir die Here werk, dan gaan dit iets kos. Dit gaan op offering vra. Jesus het gesê as iemand sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk, is hy nie geskik vir my koninkryk nie. Lotse vrou het ook aan mekaar omgekyk agtertoe en soutpilaar verander. Die Here sê eintlik om 'n disipel en 'n volgeling van my te wees, vra ek jou hele hart. Ek wil die Here wees van jou lewe. Ek wil jou besluite beheer. Ek wil jou eerste prioriteit wees. As jy so 'n volgeling van Jesus. Ek het gesien in die Bybel hoe daai eerste Christene daai som gemaak het. Hulle het nie sommer goedkoop gekies nie. Hulle het geweet as ek kies om Jesus te volg, gaan ek vervolg word. Ek sien hoe die disippels, almal een vir een van hulle vervolg is, gevang is uiteindelik het Martel doodself gesterf van hulle. En die uiteinde is dat hulle 'n som gemaak het om te sê, Here, dit is waarvoor U my geroep het. En al kos dit wat, ek gaan by U staan in maklike en moeilike omstandighede. In mooi weer en in onweer. Ek gaan U volgeling wees. En daar het disippels het swaar gekry. Hulle het baie dinge ontbeer. Hulle het hulle huise verloor in Jerusalem, hulle het gevlug net met 'n paar besittingkies alles hier gelos en gevlug vir hulle lewe maar hulle het vir Jesus gedien en hy was steeds hulle Here en hulle Lejsman Dink so aan 'n geleentheid wat ek ons sending in Jemen besoek het en daar met iemand by was toe ons gepraat het met iemand wat begin het om te leer en te verstaan wat die Christendom beteken vir Jesus leer ken het en van sy liefde bewus geraak het en van sy vergifnis En dit het op die stadium gesê, ek kom na nou alle lang pad, maar ek wil nou daai keuse maak. Het jy geweet wat dit jou gaan bekos? Ja, hy weet. Sy familie as hulle uitvind hy het gekies vir Jesus, gaan hulle hom doodmaak of hulle gaan hom wegjaag? Gaan sy vrou gaan hom los, hy gaan sy kinders verloor. Ja, hy gaan al sy werk en sy besittings verloor. Maar hy het gekies vir Jesus. Sal so nooit daai dag daar op die mat vergeet haus en hy skottel water om gedoop het en hy gesê het Here ek kies vir u kom was my skoon kom vat die sonde weg ek wil u volg Jesus al kos dit wat hy is ook geslaan en gemartel daarna hy het sy vrou verloor kinders was nie 'n maklike keuse nie maar op die oënd het hy vir Jesus gewen en het op die oënd vir sy vrou en sy kinders ook van Jesus vertel en hulle na Jesus gelei Sy volgende van Jesus. Wees gehoorsaam en volg hom.